Vriende en nuwe vriende in die ateljee. Rooksein, hallo julle. Nou, Jessie, lekker om julle weer bietjie te sien. Dankie. Hoekom lyk dit so bietjie vroeg vir van julle en van die ander lyk dit of julle al heel dag op is? Jy praat seker nou van ons al hier so, né? Renier het so 5 minute terug wakker geword. Hoor nou. hier. Rarig. So party van ons het te werk. Ek is so 9 minute. Ons was altyd soos 4, ek en Dian het saam gebly. Ja, Maar nou is dit 9. Maar wat- Het julle tweeetjies nou toe na julle eie plekkies gekry? ja, ons het nou groot geword. Maar wat jy Ja, nou nou sê weer, ja. is jy het getrek, jy was nie. Ek was nie. Dit was die Okay. naweek, ja. Ja, Dis sy werkie wat sy oogies so laat moeg lyk, Ja sê man, hy. dis my werkie wat my oogies ook so laat voel. Ja, ek het net nie 'n bril aan wat dit wegsteek nie. Dis die ding. Ja. Ek sien jou daar. Hier is actually glad nie 'n voorskrifbril nie, dis maar net dis net vir oggendoogies. Alles gaan vir die look. Ek sien dis die môre vandag. Oggend- Nee, hier. myne, ek kan nul lees sonder myne. So hy is vir reels. Hoorie maar nee, Wie sê dis vir Dian koeler? Renier, julle welkom en dan die nuutste deel van Rooksein Ansel. Môre Ansel. Dankie. Jy Ek is het, wakker. jy het definitief nie 5 minute terug wakker Nee. geword. Is jy 'n oggendmens? Nee, ek haat die oggend. Ek is Regtig? Ja, ek sê vanoggend toe ek lê in die bed, ek sê vir Dian, hierdie is soos ek love it om by julle te wees, maar ek is soos vanoggend soos moet ek 5 uur wakker word. Ek's nie lus vir hierdie nie. Hoorie maar gee gou vir ons net 'n bietjie die lowdown. Wie is jy nou? Moet nie jou van sê nie. Mense gaan jou stalk en jy weet hoe oud is jy? Waar kom jy vandaan? Wat doen Jy hoef nie jy? te sê hoe oud jy is nie, maar jy kan sê waar jy vandaan kom. Pretoria. Okay. Dis ek. Dis dit. Is jy 'n Pretoria girl uit en uit? Nog my hele lewe. So ek was in Hoërskool Alderhein. Ek kan seker dit sê. Ja. En dit is al wat ek kan sê. En toe gaan ek, hoe hulle judge my verskriklik daaroor, maar Renier was in Rustenburg, dis so 20 minute van Brits af, mind you. Toe was ek in graad 11 tot en met matriek het ek wagpos toe gegaan. Okay. Ja, dis die So eerste jy en die gooi na laaste Eldorein keer. en jy vergeet dan van die wagpos. Ja, sy gooi- Ja, ek sy gooi hom. milies, dis- Hoorie, Okay. ek was van graad 8 tot begin graad 11 was ek in Eldorein gewees. Seker. So ek's eintlik 'n Eldo. Okay. En toe Baie wagpos. hard. Okay. Ja, En toe hoe het hierdie nou gebeur? Hoe het jy nou die nuwe stem toe nou van Rooksein geword? So die direkteur van Afrikaans by Universal het my geskakel. Toe sê hy vir my hy wil my sien en ek dog toe hulle gaan my drop, hulle wil nie ek moet meer daar sing nie. En ek ontmoet hom toe en hy sê toe hoorie Megan is uit Rooksein uit, so ek graag belangstel om die nuwe female vocalist, hoe sê vroulike stem te wees, ja. En toe dink ek mooi daaraan en alles O, is so jy net- het nog tyd gevat om daaroor te dink. Ja, ek moes. Okay. Dis groot besluit. En ja, toe het alles net vir my gesê dit is wat ek moet doen. So, ja. Ek dink dis 'n nuwe interessante chapter vir julle as 'n groep. Ons ken julle, ons is obviously baie lief vir Megs, maar sy is seker besig om vir mense te sê wat hulle nou in hulle kosblikke moet pak en sulke goed mos. Ja, ek dink sy was Het die nogal- travelling haar bietjie gevang want sy bly mos deur aan die kant in die wêreld. Ek dink dit was maar half redelik moeilik, jy weet, om elke week te moet vlieg en hierdie kant moet ook kom, jy weet. Maar ja, ek weet sy is verskriklik opgewonde oor die hele dieetkinderbedryf en baie in die nutrition kant en vir hospitale en daai tipe klas van dinge. So en ek dink sy is ook een van die beste in die land. So Ja, Megan is baie goed in wat sy doen. Het sy julle darm agtergelos met 'n gesonde eetskedule vir soos as julle op toer is en sulke goed? Ek en Dian het elkeen 10 kilo swaarder teruggekom van die Desember toer af, so. Letterlik. Ons luister duidelik nie. Maar dis 'n Desember toer, julle is vergewe Ja, vir dit. Desember tel nie. Is dit darm nou al afgeskit teen Maart? Nog nie. Ek het getry, ek staan omtrent so op 4 Af. kilos wat ek af is. Okay. Maar Ja, dit jy al is- sit nog hier so by Jy die is jeppies 'n en by die groot seun. choppie. Ek is 'n groot seun. Ja, Dian, moet so. jy nog gaan werk na die tyd of Ja, ek is jy moet hier nog om gaan werk. Ek het 'n lewenspolisse meeting te verkoop? Ja, ek is julle kan met my praat na die tyd so. Okay. Die man is baie corporate. Ek is nie gewoond om die ouens so te sien nie. Ja. Dit wys jy maar ons almal job, nê? Nee, met my Behalwe job. Nina, Nina job nie so hard nie. Sy vakansie meer as wat sy job. Hoor hierso, ek job mamma as ek van hier af van die lug af klim, maar gaan wees ek mamma. Dit is 'n voltydse Voltydse job, man. job. Jy. Hoor, ons gaan nou 'n bietjie verder kuier saam met Rooksein, 'n bietjie hoor wat gebeur met die nuwe musiek. Hoe lyk die dinge? Jy weet, wat is die vooruitsigte en al daai mooi goed. So bly ingeskakel vir dit. Tyd nou eers vir jou verkeer. Rico, jy moet minder in die ateljee wees. Kom maak ons oortjies seer met loud stuff. Hæ? Op my verjaarsdag gaan jy dit oor vertel. Luister, Rooksein saam met ons in die ateljee vanoggend, dis lekker om hulle hierso te hê. So daar's nou obviously 'n klein bietjie van 'n nuwe dinamiek, neem ek aan, as dit kom by die live optredes en sulke tipe goeders. Wat is, Renier, vir julle die lekkerste byvoeging gewees vandat Ansel ingekom het? Ja, ek dink op die einde van die dag was dit redelik 'n risiko, want ons het, of Ansel het ingekom sonder dat ons ooit saam geoefen het of iets probeer het. Maar daar was daar 'n tyd, jy weet, ek dink 2 Het sy net ingerol en sê, "Surprise, hier is ek." Ons is net soos, okay, ons moet dit net maar maak werk op die einde van die dag. En toe ons die eerste keer saam geoefen het, was dit net great om te sien, jy weet, ons stem werk op alles. My en haar stem werk baie goed saam en Ons het al voor die tyd saam geskryf. Saam geskryf. Maar dit was jare. Ja, so 2 jaar terug, maar en dit het net gewerk op die einde van die dag. So daar mense het daarom gemaklikheid gevoel met dit. Maar ek sien uit vir wat ons help bring in terme van sy het 'n crazy range en ek en Dian kan haar daarom 'n bietjie druk te sê, luister, ek en hy kan nie daai doen nie, maar sy kan. Ek het nie geweet dat daai lyfie kan so sing, ja. Ja, ek wil nou net sê, want sy's net so 'n bietjie hoër as 'n tuinhekkie. Ja. Ek weet mos, klein worreltjies groot gif, ja. Amazing. Hoor, Dian, en dan die ander ding is nou, het julle oor gedink toe Megan nou vir julle sê, okay, ek dink nou daaraan, ek gaan 'n dankie maak nie. Het julle gedink, maybe boys, ons gaan 'n two-piece raak? Ja, ek dink, was dit 'n gesprek gewees? Ja, nee, dit was. Ek dink ons het toe ons daai chat het, toe gee ons soos onsself 'n week en ons besluit hoor, maar ons skryf ook die tunes en so aan, so maybe moet ons 'n two-piece wees en chips, maar toe besluit ons maar nee, jy weet, ek dink dat die beste change over sou wees dat as daar nog 'n vroulike stem weer die band weer join, en toe dink ons aan 'n paar mense en ons dink toe aan haar, want sy het ook 'n paar songs uit en toe maak sy die kat en ja. Want julle ouens is soos oulik en cute en alles, maar sy gaan die shows vol maak, hoor. Dis okay, laat sy dit vol maak. Ons het die geld ook nog. Ja. Hulle sê change is as good as a holiday. So het die feit dat Anzali nou saam met julle is net, ek weet nie, mens, dit bring al 'n nuwe energy, jy raak weer lus om nuwe liedjies te skryf en soos wat jy sê, met haar range, druk dit julle weer om bietjie iets nuuts te probeer met julle musiek. Ek dink so, verseker. Ek het gister 'n song geskryf. Ek moet nou nog Dian oor die lyn kry. Baby halfpad. Ja. Baby Cho. Is jy halfpad daar? Ja, hy is nog halfpad daar. Hy is nog net nie gewoond aan die woord baby nie. Ja, nee, ag kyk, change is goed. Kyk, dit is 'n goeie melody. As dit 'n goeie liedjie is, dan is dit 'n goeie song. Dan sal jy vir baby gaan. Dan moet ons maar maybe 'n baby daar gooi. Wat sit net nie vir jou daar nie, is dit die baby? Ja, Renier het gister gevra, hoor jy, hou julle nie van my song nie, want niemand het op die groep. Hy antwoord my nie. Ja, maar ek sê vir Marco bel my na die tyd. Hy sê soos, luister, hierdie is 'n song. En nou sit ek hier, nou wag ek vir hulle. En ek sit daar en ek dink hierdie is die beste song ooit. En hulle sê net niks vir my. Marco is nie eens in die band nie en hy reageer dadelik. Ja. En jou hele band is stil. Hulle is net soos nee. En hy vra toe iets op die groep en ek sê toe jip. En hy net nadat hy vra, hoorie, wat hou julle nie van die song nie? Ek is soos, nie vir jou song nie, maar met Dian. Ja, dalk moet jy so 'n stukkie van die chorus gooi en dan vra ons die luisteraars wat dink hulle van baby, wat baby halfpad daar. Hoor hierdie. Wil jy dit doen? So ek gaan die laaste tyd hoe die musiek of waar die musiekbedryf nou is, ja, is dat jy skryf 'n song en as jy wil hoor hoe dit gaan klink, dan gooi jy dit in AI. Okay. En dan sing Roan de Toy dit vir jou. Ja, of Jakkals Vibes of iemand soos dit, jy weet. Ja. Maar hoor gou hierdie. Hoor. Ja, kom hier erop, kom maar in. Zit daar reg? Kyk, ek is nou nie 'n music professional nie, maar drop my tune. Dis 'n banger, hoor. Sorry Dian, jy moet maar opklim. Daai is 'n banger. Dis 'n banger. Ja, ek hoor. Mense gaan dit opeet. Is reg so baby. Of jy moet dan maar alleen gaan en daai liedjie opneem saam met of doen saam met Jakkals Vibes soos weer 10 ander mense Ek weet op daai nou nie so bandwagon mooi. gespring het. Oor dit ek nee, ek dink alles sit hier. Jy weet, Okay, regte nee, musiek op die einde van die dag. Ons gebruik net, full disclosure, ons gebruik Suno net vir demos. Hey, julle Ja. kan soos 'n bietjie Linkin Park vibes nou gooi vandat hulle die female vocalist bygesit het. Kan jy en daar's 'n bietjie van 'n rock vibe daar. Toepie, ons kan Ek nou like doen it. net wat ons wil. Net wat ons wil. Doen net wat julle Ons wil. gaan want Anzel wil 'n opera song uitbring en ons fight nou nog hier oor, maar ons sal Ek love it. Ek love 'n stukkie opera. Hoor gou hier, kom ons doen dit nou vir reels sonder Suno, nê? Nee? Dan doen julle vir Sonder ons Suno. ietsie. Ja, asseblief. Klink soos 'n plan. Gooi vir ons ietsie lekker Sjoe, daar, lekker. Laat ons nou rook van sy Zel nummertjie. se stemmetjie vir die eerste keer regstreeks hier op Groot FM 90.5. Regstreeks. Ek het nou so gelag. Sê reg. Yes. As jy staan, staan saam met my, want ek is werd dat jy hier bly. Ek is verward en die mekaar, want jy hou my aan 'n haar. Wat kan ek doen? Wat kan ek sê? Sal dit help om in 'n hoop te gaan lê? En ek staan soveel vrae. En ek staan soveel vrae. Kyk na my hart en kyk na my siel, want dit is jy wat my so verniel. Ek staan in die donker, donker, donker weer, en dit is tyd dat ek my les leer. Ooh, ooh. Ek ken jou hart, deur die smart, en elke traan wat val maak my mal. Ek sien jou pyn en ek voel dit ook, so asof die duiwel in jou sake kook. Maar nou die feit van die saak ons na moet kyk, dit is jy wat my gebruik. En ek staan met soveel vrae. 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 Kyk na my hart en kyk na my siel, want dit is jy wat my so verniel. Ek staan in die donker, die donker donder weer, en dit is tyd dat ek my les leer. Kyk na my hart en kyk na my siel, want dit is jy wat my so verniel. Ek staan in die donker donder weer, en dit is tyd dat ek my les leer. Ooh, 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 ooh. Yay! Dames en here, Rooksein. Very, very, very nice. Hoorie, nee, julle is fine. Julle is alright. Goeie hande. Ek hou van wat ek hoor. Ek hoor nou wat jy sê, Renier. Dis like julle ek dink die harmonizing komplementeer mekaar erg goed. So ek dink dit is maar die Baie natuurlik. Ja, dit was seker die grootste concern gewees, is like gaan daar 'n clash wees of gaan hulle werk? Dis maar ranges op die einde van die dag, jy weet, soos is ek en Anzel se ranges in dieselfde plek en ja, soos jy sê, komplementeer dit mekaar op die einde van die dag en ja, ek sien uit om te sien wat ons saam doen Well vorentoe. done, Zel, hoor. Ag, dankie. Dankie. Well done dat jy kan sing. Ek appreciate. Well done dat liewe Jesus vir jou talente Ja, dankie, gegee het. liewe Yes, dankie tog daarvoor. Hoorie, ons gaan nou nog saam met hulle kuier, want ons 'n splinterde nuwe liedjie op pad wat ons oor moet gesels. Ons sal dit doen net na die nuushooftrekke en sport. Roxanne saam met ons in die ateljee vandag en hulle het ook 'n bietjie nuwe musiek wat hulle na ons toe gebring het om mee te kuier. Die song se naam Wie Anders? Wie anders nou as Roxanne om so 'n liedjie te Wie anders as beskryf? Anzel in die band? Ek Jy het dit weet, nou net so, daar gesê. is sy. Ja. Ons sê ek het jou, nou stres. Vertel ons gou 'n bietjie waar kom die tune nou vandaan? So die song op die einde van die dag, hier is die eerste song wat ons nog nie self geskryf het nie. En ek dink grotendeels half die motto, ek het jou gehoor daar. Die motto vir ons, jy weet, hierdie jaar is ons wil nie, jy weet, vir Megan vervang nie, maar ons wil die band verander. Ja. En julle is jy besig weet- om julle portefeulje te diversifiseer, Ja, nee, jy Bian? weet. Presies so. Wel dan. So ons probeer 'n bietjie nuwe goed. Ons is oop vir verandering. Ons is oop vir, jy weet, wat dit vir ons inhou op die einde van die dag. En ek en Marco deel verskriklik baie met mekaar songs. En die een dag toe speel hy vir my hierdie song wat hy en Jerick en Rian Benadi opgeskryf het. En ek het hom aanhou pla. Marco, ek hoor hierdie Ek soek haar song. liedjie, ek soek haar liedjie. En toe op die einde van die dag toe hele ding met die band gebeur en so aan. Toe praat ek en hy weer en toe gaan fight hy vir ons vir die song op die einde van die dag. En ja, toe stuur hulle na ons kant toe en ek en Dian het toe klaar geskryf op die song en het bietjie gepolish en klaar gemaak. Ja, toe kom die song en ek dink ek het nog nooit so goed gevoel om iemand anders se song te sing nie. Is nie iets wat ek gedink het ons ooit sou doen nie, maar soos ek sê, op die einde van die dag gaan dit oor die musiek en om die beste produkte op buite te sit. En jy weet, uiteindelik voel ek weer ons kom nou op 'n plek waar daai writersblok en daai druk en daai dinge weg is. So Nice. dit koop vir ons 'n bietjie tyd en ek sien baie uit vir die songs wat voor lê vorentoe. Zelma, Van jou. jy skryf ook, nê? Ja. So dink jy dit gaan nou 'n ding raak in die band waar ek dink nie mense wil noodwendig jou koor klank verander nie, maar jy weer eens diversifiseer. Daar's nuwe goeders wat jy nou kan probeer en soos half 'n vernuwing vir die band wat kom. 100%, hè? Ek dink die lekker ding vir my is ek in die tipe rigting wat ek as 'n solo kunstenaar sing, is dit vir my baie moeilik om saam met mense of ewen net alleen te skryf in daai, hoe kan ek sê, heavy pop kommersieel, soos ek kan glad nie so skryf nie, soos my brein dink nie so nie. So Roxanne is baie diep lirieke en dit is regtig, ja, diep lirieke. En iets waaraan ek ook aanklank vind. As ek sal skryf, sal ek eerder aan die dieper kant skryf as wat ek heavy pop kommersieel klein botteltjie groot gip skryf. So dis vir my ook lekker om ja, te weet as ons saam sou skryf, Ja, ek sal dink- dit nie ja, vir my Nie as julle sal nie, julle gaan, julle het nie nou half 'n keuse nie. Hoor jy, ons wil net eers Renier moet net eers approve. Nee, ek is helemaal oop vir dit. Kyk, ek dink die groot ding van Roxanne is ons was dit nog nooit regtig almal by mekaar nie. So ek dink dis definitief 'n aanpassing nou om almal by mekaar te hê. Maar makliker, lekker. Goeie aanpassing, ja. En ek dink, jy weet, ons Dis soos 'n long distance relationship. Dit Dit is kan net presies wat het beter is. wees as almal by mekaar is. dis die ding, jy weet, Dus of julle moet nou net pas op ook. Te veel tyd saam. Vra vir die ooms wat saam met hulle vrouens moes gesit het in COVID. Skaad. Nee, hulle kon nie wag om terug te gaan nie. Is nog wel en Anzel is nogal moeilik op haar tyd, jy weet. En so. Renier, ag, hoor nou maar vir my Renier. Dian wil klaar nie saam met ons breakfast gaan eet nie. Ja, en ek moes gaan werk het. Hy lieg, hy moes nie. Sien, Hy wou nie saam met hulle ons was nou die ontbyt eet. vuil was goed hierso, maar is okay. Ons sal die naweek Ons sort nog die dinge Ja, maar ek uit. dink so- En ja. politics. Ja. Nee, ek joke. Luister, ons sien regtig baie uit na alles wat julle gaan doen vorentoe, die nuwe musiek. En Dankie. obviously net ek dink die dinamiek by die shows ook wat klein bietjie gaan verander, maar die true core sound van Roxanne wat nog steeds Roxanne bly en wat ons almal geniet. So, Anzel, welkom by die band. Kerels, dankie dat julle nog hier is. Dankie. En dankie vir die nuwe song. Daar's gefight oor hierdie song. Kom ons vind uit hoekom. Is Wie Anders Roxanne op Groot FM 90.5. Groot FM 90.5.